Goeienaand almal. Het is lekker om vanaand saam met julle almal hier te wees. Julle gaan daarmee baie van my hoor vanaand, nie? Ek wil net vir ons saam open en dan vir Pieter aan julle bekendstel. En dan gaan ek sommer nou vooraf al sê, almal word uitgenooi om na die tyd in die saal te kom kuier. As iets om te eet, iets om te drink en daar's 'n lekker groot boeke-uitstalling ook. So kom kuier asseblief saam na die tyd. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader in die hemel, ons dankie dat ons vanaand so by mekaar kan wees as mense wat weet dat ons u kinders is deur ons Here Jesus Christus. Ons dankie vir die heerlike troos wat ons het dat u alles geskep het en alles onderhou en daarom ook vir ons. En daarom vra ons dat u saam met Pieter vanaand sal wees wat vir ons gaan voorgaan. En saam met elkeen van ons dat ons sal groei en ons verstaan en dat ons ook versterk sal huis toe gaan hierna. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam alleen. Amen. Nou, dit is lekker as mense geleentheid kry wat iemand met mens kom gesels wat uit 'n meer wetenskaplike oogpunt werk en wat soos ons ook glo dat God geskep het soos hy in sy woord sê. Nou, ek gaan nou nie te veel praat nie. Pieter is hier van Creation Ministries International en hy het vir my gesê hy sal homself aan julle bekendstel. So Pieter, jy is meer as welkom. Sê baie dankie. Ja, baie dankie vir die verwelkoming, baie dankie vir die geleentheid. Dankie dat daar so baie mense opgedaag het. Gaan daar niks op 'n Woensdag aan te Komati poort aan nie. En ek sê altyd seker vir die dominees en die pastore bel en sê hoorie as daar tussen 10 en 20 mense opdaag is dit regtig goed. So nee, ek wil vir dankie sê dat jy moeite goed doen het. So ek hoop ek stel te leer nie. Nou elke keer wat ek hierdie aanbieding doen, dan dink ek nou maar altyd terug aan die dogtertjie. Ek weet nie of u van haar gehoor het, sy kom die dag al by haar ma en sy vra toe vir haar ma, "Ma, waar kom die mens vandaan?" Haar ma sê, "My kind, is so eenvoudig om te verduidelik. As jy gaan lees daar in die boek van Genesis, dan sê dit mos aan die begin het God vir Adam en Eva gemaak. Dis waar al die mense vandaan kom." Heel tevrede stap die dogtertjie daar uit, reguit na haar pa toe, en sy gaan vra vir hom dieselfde vraag. "Pa, waar kom die mens vandaan?" Haar pa sê toe, "My kind, dit is so eenvoudig om te verduidelik. Kyk, as jy gaan kyk na wat die wêreldse wetenskaplikes tot dusver ontdek het, dan is dit absoluut duidelik dat ons van die ape afkom en oor miljoene jare van evolusie het ons nou uiteindelik in mense verander." Nou toe die dogtertjie dit hoor, in 'n paniek reguit terugkom by huis toe en sy kom maar by haar ma en sê, "Ma, ek verstaan nie. Hoekom is dit as ek vir ma vra oor waar die mense vandaan kom, sê ma ons kom van Adam en Eva, maar pa sê ons kom van die ape af." Nou ma het weer so gekyk en sy glimlag en sy sê, "Ai my kind, weer eens so eenvoudig om te verduidelik. Kyk, jy moet onthou, ek het verwys na my kant van die familie en jou pa het verwys na sy kant van die familie." Nou, dit is sommer net so om aan op 'n ligter noot te begin. Maar hopelik kan jy ook hier erns van daai grappie sien en dit is dat mense vandag vra het oor hierdie onderwerp van oorsprong. Hulle het vra oor wat die Bybel vir ons leer hoe alles tot stand gekom het. Hulle het vra oor wat die wêreld en die wetenskap vir ons leer oor die onderwerp. Hulle wil weet hoe pas die Bybel en die wetenskap bymekaar. So hopelik na afloop van vanaand se aanbieding gaan u darm so 'n bietjie meer antwoorde op die vrae kry, bietjie meer duidelikheid hê oor die onderwerp, maar hopelik ook sien dat daar 'n duidelike skakel is tussen die boek van Genesis en die evangelie boodskap. En dat die evangelie boodskap alreeds sy begin het in die boek van Genesis. Nou ek het oor die afgelope 26 jaar al met baie Christene gepraat oor hierdie debat wat daarom ons nou deesdae bestaan. Jy weet, was dit nou 'n letterlike 6-dag skepping wat plaasgevind het of het God dalk deur middel van evolusie oor miljoene jare alles tot stand kan kom? En dan gewoonlik as ek so by die mense praat, is die meerderheid van die Christene vinnig vir my te sê, "Jong, Pieter, hierdie is nou nie so 'n belangrike onderwerp vir ons as kinders van die Here oor hoe alles destyds tot stand gekom het nie." Weet, dis wel 'n verbysaak in ons geloof. Want wat belangrik is vir kinders van die Here is Jesus Christus. Fokus net op Jesus, vertrou net op Jesus. Dis die belangrikste. Nou ons het nie 'n probleem daarmee nie. Ons wil ook bitter graag hê mense moet by die Here uitkom, hulle vertroue op die Here sit. Maar ons wil hê mense moet op die Here vertrou omdat God se woord die waarheid praat. Letterlik vanaf die eerste vers in die Bybel. So ek gaan gou vinnig vir julle wys wat is huidiglik besig om te gebeur in Amerika onder die Amerikaanse Christenjeug.
En soos ons mos nou maar altyd sê, daar waar die Amerikaners vandag is, gaan ons oor 'n jaar of 2 ook wees. Nou hierdie navorsingsstudie is die eerste keer gedoen in 2002 deur 'n groep genaamd George Barna Research. Sedertdien het hulle dieselfde studie gereeld herhaal en basies elke keer dieselfde resultate gekry. Hulle het bevind dat tot 70% van Christenkinders wat in 'n Christenhuis en in die kerk groot geword het, draai hulle rug op hulle geloof nadat hulle hul ouerhuise verlaat het. So besef jy, dit is 70% van kinders wat hulle hele lewe lank aan Jesus blootgestel was, dan gaan daai kind uit die ouerhuis uit, in die wêreld in, dan draai hy sy rug op die Here. Hy hou op Bybel lees, hy gaan nie meer kerk toe nie. Toe sê hierdie ouens, genade, wat is besig om in Amerika te gebeur? Kom ons gaan doen 'n bietjie verder navorsing en kyk of ons dalk kan agterkom wat van die hoofredes vir hierdie verskynsel is. En kan u dalk raai wat het hulle bevind is huidiglik die nommer 1 rede vir hierdie verskynsel daar in Amerika? Dis omdat die kinders in daai Amerikaanse skole evolusie geleer word. So jy sien, vir die skoolkind klink dit asof die wetenskap die Bybel verkeerd bewys het. En nie waar nie? Hoofstuk 1, daai letterlike skepingsverhaal. En dan sit dit dink die kinders so by hulle self, nou maar goed, as ons net die eerste hoofstuk in die Bybel kan vertrou as die letterlike waarheid, nê? Waar begin die Bybel dan nou die letterlike waarheid te praat? Van waar af kan ons die Bybel begin vertrou? En dames en here, dit is huidiglik 'n epidemie in Amerika waar daai kinders veral besig is om in ateïsme te verval. Jy sien, in Amerika word evolusie al vir meer as 60 jaar vir daai kinders op skool geleer. So dis basies 3 generasies wat al deur daai opvoedingsstelsel in daai land is. Hier in Suid-Afrika is ons nou besig om klaar te maak met ons eerste generasie. Dis hierdie jaar presies 18 jaar gelede wat evolusie vir die eerste keer in die matriek biologie kurrikulum infaseer is. So as ons wil keer dat ons kinders dieselfde paadjie stap as daai Amerikaanse jeug, dan is dit tyd dat ons iets aangaande die saak begin doen en begin toegerus raak met antwoorde wanneer dit kom by hierdie onderwerp van oorsprong. Dan wil ek ook net gou vinnig stil staan by die woordjie evolusie, want dis 'n woordjie wat ons almal al gehoor het, veral in die sekulêre media. Basies by sy kern beteken evolusie verandering wat plaasvind of verandering oor tyd wat plaasvind. Nou, dames en here, ons bediening glo aan verandering wat plaasvind daar buite in die natuur, want ons kan verandering waarneem wat besig is om daar buite plaas te vind. Maar die tipe verandering wat daar buite aan die gang is nie evolusie wat aan die gang is nie. Nou, wat bedoel ek daarmee? Die wêreld leer vir ons daar's 2 tipes evolusie, 2 tipes verandering. Nou, ons het nie 'n probleem met die eerste tipe nie, dit staan bekend as verandering binne in 'n soort. Kinders ken dit as mikro-evolusie. Dis byvoorbeeld waar 'n mens begin teel met 'n ouer populasie skoenlappers, en nou oor die jare word dan nou nakomelinge geproduseer, en uiteindelik eindig ons hierbo met wat ons noem 2 dogterpopulasies. En duidelik kan jy sien, daar het verandering plaasgevind, verandering in kleurpatrone, miskien verandering in liggaamsgrootte, maar die kerngedagte hierso is, ons het begin met 'n skoenlapper, en ons het geëindig met 'n skoenlapper. So dis steeds dieselfde soort organisme, nie spesie nie. Spesie is 'n mensgemaakte term wat ons vandag gebruik om organismes te klassifiseer. En hierdie tipe verandering is tog wat ons verwag om te vind in die natuur, want dit is wat die Bybel vir ons leer. 10 keer in Genesis hoofstuk 1. 10 keer het God gesê hy het die organismes gemaak volgens hulle soorte, om voort te plant volgens hulle soorte. So, ons verwag dat honde altyd vir jou honde sal gee. Katte gee katte, skape gee skape, kangaroes gee kangaroes, en dis wat ons waarneem in die natuur. So, geen probleem daar nie. Maar nou kom die wêreld veral na ons kinders toe, en hulle leer vir die kinders dat as jy daai proses net genoeg tyd gee hom net miljoene jare, dan kan jy een soort verander in 'n ander soort. Jy kan begin teel met skoenlappers, en jy gaan uiteindelik eindig met iets soos 'n mot. En dit is hierdie sogenaamde makro-evolusie wat die kinders vandag op skool geleer word, wat mense glo alle lewe op aarde gaan terug na 'n eensellige organisme miljarde jare gelede, en so oor die miljoene jare het een soort nou maar net stadig verander in 'n ander soort, van eenvoudige tot meer en meer komplekse organismes. Nou daai tipe verandering is nog nooit ooit waargeneem in die natuur om plaas te vind nie, waar een soort verander in 'n ander soort. Dis hoekom ons onder andere daarteen gekant is. Maar ongelukkig is dit al waarna ons kinders en ons kleinkinders vandag blootgestel word op skool. Dan gaan hulle universiteit toe, selfde storie, kom hulle die middag by die huis, dan is dit die beurt van die sekulêre media. Programme van National Geographic is byvoorbeeld verskriklik pro-evolusie. Radiostasies soos Radio Sonder Geloof, Grense, is
baie pro-evolusie. Nuusagentskappe, koerante, rolprente. Jy sien, dis altyd net die een kant van die storie waaraan ons kinders blootgestel word. En hulle sit letterlik by die huis en dink, ons is niks spesiaals nie. Ons is hierdie produk van 'n oerontploffing, ongeluk van die natuur. Ons is nou maar net basies hoogs ontwikkelde diere, hoogs ontwikkelde ape. Dis nou maar basies al wat ons is. Maar weet jy wat is die kerngedagte wat by die jeug vassteek? Die Bybel is nie die waarheid nie. Jy kan nie die Bybel vertrou nie. Die Bybel is al lankal verkeerd bewys. Die Bybel is vol leuns. Jy sien, mense besef nie altyd dat daar wel 'n alternatief is vir die evolusieteorie nie. En dit is natuurlik Bybelse skepping. Maar ongelukkig word baie min mense deesdae blootgestel aan hierdie tipe inligting. Die goed wat ek nou vanaand met u gaan deel. So dis waar ons bediening in die prentjie pas. Creation Ministries International is 'n geloofsbefondste, nuwensgewende bediening. Ons het tans 7 kantore wêreldwyd. Ons al vir so 45 jaar lank aan die gang. En hoofsaaklik is ons 'n inligtingsbediening. So ons produseer inligting om vir mense te help om die gesag en die akkuraatheid van God se woord te kan help verdedig. Letterlik vanaf die eerste vers in die Bybel. En ons kry daai inligting uit in verskeie hulpbronne wat ons produseer, soos boeke, daar's ook goed wat digitaal afgelaai kan word van ons webtuiste. Soos jy gehoor het, ek het 'n klompie van die boeke saamgebring. Dis meer as welkom om na die tyd daarna te kom kyk. En die idee met ons hulpbronne is juis dat mense die goed in die hande moet kry vir hulle self en hulle self moet toerus met antwoorde. Spesifiek ouers. Want dink 'n bietjie, as ouers toegerus is wanneer dit kom by hierdie onderwerp, kan hulle mos weer hulle kinders gaan toerus. Later hulle kleinkinders gaan toerus. En vir hulle wys, dit wat in die Bybel geskryf staan, is die waarheid en ons kan dit vertrou. En dis tog wat die Bybel vir ons beveel om te doen. In 1 Petrus 3 vers 15 sê dit, wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is. Nou een van die hoofhulpbronne wat ons het is natuurlik ons webtuiste, baie maklike website om te onthou, dit is net creation.com. En op daai webtuiste gaan jy meer as 45 jaar se skepingsinligting kan kry. Dis hoe lank ons al aan die gang. So al wat jy hoef te doen is, jy gaan na daai soek engine daar regs bo in die hoek en dan tik jy nou maar net daar in die vraag hê waaroor jy nog altyd oor gewonder, nog altyd 'n antwoord op wou gehad het. Byvoorbeeld, waar het Kain 'n vrou gekry? Waar kom al die verskillende rasse vandaan? Waar pas dinosaurus in die Bybel? Hoe werk hierdie dateringsmetodes nou regtig? Enige iets waaraan jy kan dink. Tik dit in en as jy sien, daar is al meer as 16,000 artikels oor die afgelope 45 jaar deur ons ouens geskryf in antwoord op hierdie tipe vrae wat ons gekry het. En daai artikels is almal gratis en verniet. So jy kan dit gaan lees, aflaai op die rekenaar, selfs aanstuur na die vriende en familie. En op so 'n wyse ons webtuiste gebruik as 'n hulpmiddel om die evangelieboodskap meer effektief in hierdie sekulêre wêreld uit te dra. Nog 'n manier wat ons het om antwoorde by mense uit te kry is via ons elektroniese nuusbrief. Ons noem hom 'n infobite. En die idee met ons nuusbrief is om vir mense op hoogte te hou oor die nuutste aannames wat elke dag deur die evolusioniste in die sekulêre media gemaak word. Byvoorbeeld as hulle nou weer een van die dae 'n nuwe aapmens gaan opgrawe hier iewers in Afrika. Binne 'n paar dae kom ons ouens bymekaar en dan vanuit 'n Bybelse wetenskaplike perspektief skryf hulle 'n eenvoudige artikel sodat u kan sin maak van daai tipe bewyse. En ek kan dalk net noem dat ons huidigelik 9 PhD wetenskaplikes het wat voltyds vir ons werk, ons navorsing vir ons help doen en hierdie artikels help skryf. So as jy dalk vanaand hier so sit en dink, "Jong, miskien moet ek ook maar so af en toe 'n e-posie kry net om op hoogte van sake te bly." Want ek vir jou goeie nuus, want ons gaan sommer nou vir u geleentheid gee om daarop in te teken. Ons gaan so sulke vormpies omstuur soos 'n kollektebordjie. En as jy die e-pos wil ontvang, vul net vir my in die name van poskode en e-posadres. Dan sit ons vir u op ons lys en dan van tyd tot tyd sal u hierdie e-posse ontvang. Ek beloof vir u, ons gaan nie toegooi met die e-mails nie. Dis hoogstens so 2 maande dat ons altyd uitstuur. En aan die einde van elke e-pos is daar die geleentheid dat indien u dit nie meer wil ontvang nie, dan kan u net daar aan die onderkant van die brief u inskrywing beëindig. So, nou moet jy kom help. Hulle gaan dit uitdeel, soos 'n kollektebordjie, stuur hom maar net vir my so na die rye na agter toe. Laaste ou sit hom maar so op die grond neer want hulle moet dit weer bymekaar maak. Ons gaan dit aan die einde van die aanbieding gaan ons dit weer gebruik. So terwyl u dit invul, gaan ek net aangaan met die praatjie en dan spaar ons dan vanaand so 'n bietjie tyd. Nou goed, wanneer ons gaan kyk na die onderwerp van oorsprong en ons begin eerstens by die Bybel. So ons lees net die Bybel. Lees hom soos 'n kind. Ons glo hom soos 'n kind, ons luister nie na wat die wêreld te sê het oor miljoene jare aapmense, daai klas van goed nie. Net die woord. Dan sien ons die woord sê vir ons God het alles gemaak, uit niks uit nie, deur net te praat. En hy het besluit om dit te doen binne 6 letterlike 24 uur dae. So dis die groot prentjie wat 'n mens kry daar in Genesis 1, en ek is seker daarvan dis wat die meeste van u geglo het toe jy so 10 jaar oud was in die lewe op 'n stadium, nie waar nie?
Maar as dit waar is, dames en here, dan beteken dit dat dinosourusse gemaak is op dag 6 saam met Adam en Eva en dat dinosourusse geloop het in die tuin van Eden. So dis wat die woord vir ons leer. As ons egter gaan kyk na wat die wêreld vir ons leer, dan is dit heeltemal 'n ander prentjie. Dan is dit hierdie miljoene en miljarde jare van evolusie waar mense glo een soort het verander in 'n ander soort, van eenvoudig tot meer en meer komplekse organismes. So reg uit die staanspoor kan jy sien daar's 'n groot verskil tussen wat hierdie twee sê. Nou, wat ons gaan doen is ons gaan eerstens kyk na wat die wetenskap vir ons leer, die wêreld vir ons leer. Dan gaan ons later in die aanbieding gaan kyk na wat die woord vir ons leer. Ons gaan die twee met mekaar vergelyk en dan na afloop van hierdie aanbieding, as daar miskien 'n paar vrae is, dan is jy meer as welkom om te vra, dan sal ek my bes probeer om te kyk of ek vir julle 'n logiese antwoord op kan gee. So as ons wegspring met die wetenskap vanaand, wat bedoel ek as ek praat van wetenskap? Nou die Woordeboek gee vir ons 'n baie eenvoudige definisie van wat ware wetenskap is. Dit is kennis wat verkry word deur waarnemings en eksperimente te doen. Met ander woorde, dames en here, ek weet of u dit besef nie, maar ware wetenskaplike navorsing kan slegs in die hede gedoen word. Jy kan slegs waarnemings in die hede maak. Jy kan slegs eksperimente in die hede opstel. Jy kan slegs in die hede jou eksperimente herhaal en kontroles vir jou eksperimente opstel. Jy weet, ons kan mos net teruggaan na die verlede, selfs na gister, om te gaan kyk wat daar gebeur het nie. Stem jy saam? Ons kan mos net teruggaan na gister om 'n eksperiment daar te gaan doen nie. Nou, hierdie tipe wetenskap verwys ons na as eksperimentele wetenskap of operasionele wetenskap. En dis die tipe wetenskap wat ek vir 6 jaar van my lewe studeer het destyds by die Universiteit van die Vrystaat. Ek het dierkunde gaan studeer, meestersgraad verwerf in dierkunde en toe word ek daarna 'n hoërskool biologie onderwyser en ek gaan leer vir die kinders in die skool hoe om daai tipe wetenskap te doen. Hoe om jou waarneming te maak, hoe om jou eksperiment op te stel, hoe om jou kontroles op te stel, hoe om jou eksperiment te herhaal ensovoorts. So dames en here, ons bediening is nie teen die wetenskap gekant nie. Ons is mal oor die wetenskap. Hierdie tipe wetenskap wat in die hede gedoen kan word. Want as jy die probleem is, daar's 'n ander tipe wetenskap wat ook vandag die rondes doen daar buite waaraan val ons kinders blootgestel word. En dit is wat bekend staan as historiese wetenskappe. Dit is amper soos 'n tipe van 'n forensiese wetenskap, want dis wanneer ons na iets kyk in die hede, byvoorbeeld iets soos fossiele, en dan probeer ons so vir onsself uitpleis, jong, ek wonder wat het destyds daar in die verlede gebeur om aanleiding te gee tot die goed wat ek nou hier by my in die hede het. Nou so van fossiele gepraat, gou vinnige vraag hê en skree asseblief vir my die antwoord uit as jy die antwoord het. Wie kan vir my sê waar bestaan fossiele? Waar kry ons hulle? In die verlede of in die hede? Hede, verlede, hou sê jy de mekaar swaal. Ok, kom ek vra die vraag 'n bietjie anders, dan kyk ons of die reaksie dalk anders is. Kom ons sê hierdie afstandbeheer wat ek hier vashou is 'n regte fossiel. Nou hierdie fossiel, wie kan vir my sê waar kry ons die fossiel? Waar bestaan hy? In die verlede of hier in die hede? Ah, nou sê almal hede. Maar kan jy sien hoe ons al reeds deur die wêreld geëvolusioneer om te dink dat fossiele bestaan in die verlede? Dit is miljoene jare oud, hulle bestaan in die verlede. Nee, fossiele bestaan in die hede. Alle fossiele op aarde bestaan in die hede. Alle bewysstukke op aarde bestaan in die hede. Jy sien, ons het nie die verlede nie. Slegs geskiedenis kan vir ons sê wat het destyds in die verlede gebeur. Maar die oomblik as mense opkom met allerlei stories en idees van wat hulle dink destyds daar in die verlede gebeur het, dan roep daai mense hulle geloofsoortuiging na vore. Dit wat hulle glo daar gebeur het, wat hulle nooit waargeneem het nie. En jy weet, ons sit vandag met basies presies dieselfde situasie in hofsaake. In enige hofsaak is daar altyd twee kante van 'n storie, né? Daai ou is of skuldig of onskuldig. En die twee regspanne kom na die hofsaak met basies presies dieselfde bewysstukke wat hulle destyds daar op die misdaadtoneel bymekaar gemaak het. Maar hulle kom met verskillende stories, verskillende interpretasies van wat hulle glo destyds daar op die misdaadtoneel gebeur het. En aan die einde van die dag moet die regter besluit wie se interpretasie maak die meeste sin van die bewyse. Wie is nou hier reg en wie is nou hier verkeerd? En dis nou letterlik wat u vanaand gaan doen. Vanaand is u die regter. U hele lewe lank is u al blootgestel aan wat die evolusioniste te sê het oor hoe hierdie heelal destyds tot stand gekom het. Vanaand gaan ek so 'n bietjie inligting met u deel en dan moet u vir jouself besluit wie se interpretasie maak die meeste sin
van die bewyse. Nou goed, tot dusver vanaand het ons nou al reeds so 'n paar nuwe goedjies hopelik geleer en ons gaan dit nou gebruik om te gaan kyk na 'n voorbeeld wat die wêreld gereeld vir ons wys om vir ons te probeer oortuig dat hierdie aarde miljoene en biljoene jare oud is. En dit is natuurlik iets soos die Grand Canyon daar in Amerika. Nou, wanneer ons na iets soos die Grand Canyon kyk, wat is die eerste gedagte wat by ons moet opkom as ons sulke prentjies sien? Sê weer? Dit gaan nie by almal gebeur nie. Wat is gewoonlik die eerste ding waaraan almal dink? Miljoene jare nie, want kyk net hoe oud is daai canyon. Maar weet jy waaraan moet ons dink? Ons moet vir onsself sê, maar wag 'n bietjie, niemand was mos destyds daar om te sien hoe daai canyon gevorm het nie. Hoe die canyon tot stand gekom het nie. Stem jy saam? Geen mens was daar nie. Met ander woorde, hoe die Grand Canyon destyds gevorm het, dames en here, moet geïnterpreteer word. En raai wat? Dit word geïnterpreteer volgens wat mense glo destyds daar gebeur het. Die evolusioniste sê vir ons, elkeen van daai fyn, dun rotslaagies, sedimentêre laagies wat daar lê in hy rotswand, is so stadig neergelê oor 'n tydperk van 'n jaar of iets in die lyn. So wanneer hulle na hierdie miljoene fyn laagies kyk, wat so een op mekaar lê in daai rotswand, dan glo hierdie mense dat hulle na miljoene jare se aardgeskiedenis kyk. En jy weet, dis letterlik waar die idee van miljoene jare oorspronklik vandaan kom. Dit was hier in die einde van die 1700s, wat geoloë vir die eerste keer ooit begin praat het in terme van miljoene jare. Lank voordat goed soos radiometriese dateringsmetodes ontdek is, koolstof-14 dateringsmetodes ontdek is, en daar is probleme met daai dateringsmetodes. Hulle is vol allerlei aannames, het materiaal oor dit. Maar dit is net so vinnig om vir u te wys waar die idee van miljoene jare oorspronklik vandaan kom. Dit kom van 'n geloofsoortuiging dat rotslaagies stadig oor miljoene jare neergelê is. Maar nou is die interessante ding die volgende. En dit is dat die groot vaders van die moderne wetenskap, en ek praat nou hier van bekende ouens soos Isaac Newton, Louis Pasteur en daai manne. Jy weet, in hulle tyd so 200-300 jaar gelede het hulle ook canyons gesien. Hulle het ook rotslae gesien. Maar 'n ou soos Newton het nooit na rotslae staan en kyk en gesê dis miljoene jare oud nie. Toe Newton destyds na rotslae staan en kyk het hy altyd vir homself gesê, "Jong, daai rotslae is maar net 'n paar 1000 jaar oud." Hoekom? Want Newton het geglo daai canyon en daai rotslae het gevorm met Noag se vloed so 4500 jaar gelede. Sien, dis wat Newton geglo het. Vandag kyk ons na presies dieselfde canyons, dieselfde rotslae as wat Newton gesien het. En wat's gewoonlik die eerste ding wat in ons gedagtes opkom as ons sulke prentjies sien? Miljoene jare. Nou, dink gou 'n bietjie vir jouself, hoekom gebeur dit? Hoekom is dit dat wanneer ons na sulke prentjies kyk, dan sien ons miljoene jare daarin raak? Maar toe Newton daarna staan en kyk, het hy gesê, nee, dis duisende jare. Wat het verander van Newton se tyd na vandag toe, hier op aarde, so oor die laaste 200 jaar? Want die bewys het nie verander nie. Dit is presies dieselfde rotslae wat daar lê. Maar weet jy wat het hier op aarde verander? Ons denkwyse, die manier waarop ons dink. Ons word absoluut geïndoktrineer en geëvolusioneer deur die sekulêre media en opvoedingsinstansies, wat vir ons probeer oortuig dat rotslae die bewys is van miljoene jare. En dames en here, dis huidigelik besig om te gebeur met die kinders en die kleinkinders, op skool en op universiteit. Nou, wanneer mense van rotslae begin praat, is daar gewoonlik twee goed wat in die gesprek sal opduik. Eerstens natuurlik die miljoene jare, en dan die tweede ding waarna hulle sal verwys is fossiele, die oorblyfsels van dooie organismes, want ons kry tog fossiele in daai rotslae. So kom ons gaan kyk eerstens wat die wêreld vir ons leer, hoe vorm 'n fossiel. Nou hierdie is 'n tipiese handboekillustrasie van fossilering, waar ons geleer word wanneer 'n dier vrek in die water, soos daai krokodil, dan sink hy af tot daaronder op die bodem van die rivier of die meer of die dam. Dan geleidelik word dit bedek met hierdie sedimentêre laagies. Dan sê die handboek vir ons over millions of years, kyk hy woordjie. Dan sê hulle verhard daai sedimentêre rotslae. Dan sê gou 'n bietjie vir my, het iemand daar gesit vir miljoene jare om notas te vat en waarnemings te maak? En dan sê hulle vir ons, soos die tyd verbygaan deur middel van wind en watererosie sal hy boonste rotslae wegwaai of wegspoel, sal die fossiele ontbloot en dit is dan nou maar hoe ons vandag op die fossiele afkom. So, dis wat ons geleer word.
Kom ons gaan kyk gou vanuit 'n meer kritiese perspektief weer eens na hierdie verduideliking, want dit wat u daar sien gebeur, is dit wat ons vandag waarneem om plaas te vind daar buite in die natuur. Wat dink gou 'n bietjie vir jouself, wat gebeur met dooie diere in water, dooie visse in 'n dam? Sink hulle af tot op die bodem van die dam? Waartoe gaan dooie goed? Hulle dryf, en wanneer diere dryf by die oppervlak van water, is hulle mos blootgestel aan aasdiere, wat aan hulle begin vreet, en hulle begin verrot, en hulle ontbind, en hulle val uit mekaar uit, en daar's basies niks wat gaan oorbly om te fossileer nie. Selfs die bene wat afsink tot daaronder op die bodem, daaronder kry 'n mens weer invertebrate soos krappe, bakterieë, mens kry wurms wat net bene vreet, maar hy bene letterlik afbreek tot stof. So dit, dames en here, is nie hoe mense fossiel vorm nie. As ons 'n organisme in 'n fossiel wil verander, byvoorbeeld hierdie goudvisie, wat ons met goudvisie moet doen is, ons moet hom ontsettend vinnig gaan begrawe. So op een slag gaan gooi ons 'n hengse klomp grond en modder en sediment bo op die goudvis, daar is hy nou skielik heeltemal begrawe, nie blootgestel aan aasdiere wat hom kan begin vreet nie. Hy lê daar intakt as 'n eenheid, blootgestel aan 'n minimum hoeveelheid suurstof, minimum hoeveelheid bakterieë, so die verrottingsproses gaan baie stadiger plaasvind. En indien ons die regte toestande het in daai sediment, die regte druk, temperatuur, voginhoud, minerale ensovoorts, dan is dit moontlik om daai organisme ontsettend vinnig in 'n fossiel te kan verander. En jy weet, wanneer ons vandag na die fossielrekord toe gaan, vind ons bewyse dat organismes ontsettend vinnig begrawe is in die verlede. Hier is byvoorbeeld een van 'n gefossileerde vis. Daar is die stert, die lyf, die kop, maar kyk bietjie daar by sy bek. Hy is besig om 'n kleiner visie in te sluk. Met ander woorde, daai knaap is begrawe gedurende sy middagete. Dis hoe vinnig dit gebeur het. Hier is een van 'n wyfie ichthyosaur, dis soos 'n tipe reptielagtige dolfyn. Hy het uitgesterf intussen, daar is die kop, daar is die lyf, daar is die stert. En ons weet dis 'n wyfie, want sy's besig om geboorte te skenk aan 'n kleintjie. Met ander woorde, sy is begrawe gedurende die kraamproses, wat weer eens ontsettend vinnig is. Maar ons word net vandag deur die wêreld geleer, jy weet, dit vat miljoene jare vir hierdie fossiele om te vorm, nie? Ons word ook deur die wêreld geleer dat 'n fossiel is miljoene jare oud. Maar weer eens, wanneer ons na die fossielrekord toe gaan, vind ons bewyse dat selfs dinosaurus fossiele relatief jonk is. In 2005 het Dr. Mary Schweitzer die skok van haar lewe gekry toe sy sagte weefsel in 'n dinosaurus fossiel ontdek het. Nou sy is 'n Amerikaanse paleontoloog en hulle het daai bekende dinosaurus, 'n T-Rex, daar in Montana opgegrawe. Met die vervoerproses terug laboratorium toe moes die twee bobene in die middel gebreek word, want die been was hopeloos net te swaar om as 'n eenheid in die helikopter vervoer te word. So hulle die bene in twee gebreek, die skelet stuk vir stuk uitgevlieg. Terug in laboratorium was die idee maar net weer om daai bobene te gaan vasplak aan mekaar. Maar voordat hulle dit gedoen het, toe sê hulle vir mekaar, maar kom ons gaan kyk eers hoe lyk 'n fossiel in die binnekant, want nêrens op aarde is daar mense wat fossielbene breek om te kyk hoe hulle binne-in lyk nie. Want 'n fossielbeen is net heeltemal te waardevol om te breek. So hulle het hulle mikroskope gaan haal, daar begin rondloer en toe kom hulle af op goed wat lyk soos senings, bloedvate, bloedselle. Dr. Schweitzer het gesê daai goed was nog steeds buigbaar en elasties en wanneer mense dit so uitrek, keer dit terug na die oorspronklike vorm. Sy sê as jy in die binnekant van hy fossiel ryk dit soos vrot vleis. Die ding stink, sê sy. Nou sy kon natuurlik nie glo wat sy gevind het nie, daarom het sy erken, sy het haar eksperiment 17 keer oorgedoen. Net om absoluut seker te maak sy het regtig sagte weefsel in 'n dinosaurus fossiel gevind. Nou hoekom was dit so 'n enorme ontdekking in 2005? Daardie goed bestaan hoofsaaklik uit proteïene en ons almal weet dat proteïene van dooie organismes nie baie lank hou nie. Jy weet self, hier Wilton, 'n dooie rooibok of 'n dooie renoster of wat ook al, daai goed vrot vinnig. So, hoe is dit moontlik om nog steeds fossiele te kry met sagte proteïenweefsel binne-in wat kwansies 65 miljoen jaar oud is? Want dis wat hulle sê hoe oud daai fossiel is. Maar logies gesproke weet ons, daai goed kan nie so oud wees, dit moes al lankal vergaan het. Daarom glo ons bediening op die absoluut maksimum kan daai fossiel slegs iets soos 1000 jaar oud wees. Miskien net 'n paar 100 jaar selfs, maar verseker nie miljoene jaar nie. Dis net heeltemal onmoontlik.
En sedert daai ontdekking in 2005 het wetenskaplikes wêreldwyd al meer as 60 keer sagte weefsel gevind in dinosourusfossiele. Hier's van hierdie ouens wat rondgaan van museum na museum, dan gaan breek hulle daai fossiele oop en af en toe kom hulle op die sagte weefsel af. En tot nou toe het die wêreldse wetenskaplikes nie 'n logiese verklaring oor hoe dit moontlik is dat daai goed nog in die fossiele kan wees nie. Nou die goed wat ek tot dusver met u gedeel het en waarna ek nou nog gaan verwys, kom hoofsaaklik uit die tydskrif wat ons uitgee. Ons gee hom al vir die afgelope 45 jaar wêreldwyd uit, internasionaal. Dit staan die tydskrif wat wêreldwyd die meeste gelees word wanneer dit kom by die onderwerp van Bybelse skepping teenoor evolusie. Tans gaan hy uit na meer as 110 lande wêreldwyd, 56 bladsye, volkleur glanstydskrif. Ek het so 'n klompie kopieë saamgebring, lê agter waarna u kan kom kyk. En ons roem daarop dat ons tydskrif nie een enkele betaalde advertensie op een van sy bladsye het nie. Want ons glo letterlik dat elkeen van ons bladsye tot die absoluut maksimum benut moet word om hierdie tipe inligting uit te kry by die mense daar buite. Ook in die middel van elke tydskrif is daar altyd 'n afdeling wat gemik is op die kleiner kindertjies. So weer eens het ons 'n bietjie tyd te spaar. Na afloop van hierdie aanbieding sal ek vir geleentheid gee, dan kan jy inteken op ons familie tydskrif. Maar nou het ek eers 'n vraagie vir die gehoor. Ek dink ek moet vir die kinders vra. Kyk of hulle opgelet het. Haai manne, gaan nou vir julle vra, né? Want ek het die antwoord weggegee in die begin. So ek wil 'n bietjie by julle weet. Tot nou toe het ons gesien dat fossiele het vinnig gevorm, né? Hulle is vinnig begrawe, hulle het vinnig gefossileer. Ons het ook gesien dat die fossiele nie so oud is as wat die wêreld sê. Hulle is nie miljoene jare oud nie. Hulle lyk maar net na so 'n paar duisend jaar miskien oud. So, kan julle dalk dink aan 'n geskiedkundige gebeurtenis iewers in die Bybel wat vir ons 'n verklaring kan gee van waar kom al hierdie sedimentêre rotslae vandaan wat mense so reg oor die wêreld kry. En onthou, sedimentêre rotslae word neergelê deur water en daai rotslae is oral en hulle kry ons hierdie fossiele. So kan julle dalk dink in 'n wêreldwye wat Jonah en die vis. O, die sonvloed, pragtig. Sonvloed. Jy weet, daar's ontsettend baie mense vandag op aarde wat dit nie meer glo nie. Wat glo dat dit 'n letterlike wêreldwye vloed was nie. Jy sal op die rug val as jy weet hoeveel teoloë, nie net in die wêreld nie, maar in Suid-Afrika dit nie meer glo nie. Hulle sê dit vir my oor die telefoon as ek hulle bel om te hoor of as dit so 'n tipe aanbieding in 'n gemeente kan kom doen. Dan sê daai ou aan die ander kant van die lyn vir my, hoor ek net besef, daai is 'n mitiese verhaal wat daar plaasgevind het. Dit het nie letterlik gebeur nie. Die skepingsverhaal is 'n mitiese verhaal. Dit het nie letterlik in 6 dae plaasgevind nie. Die wat nog glo in 'n vloed sê vir my, ja, maar ek moet net onthou dis 'n lokale vloed geweest. Daar Mesopotamië rond, want daar is nie genoeg water om die hele wêreld toe te maak met water nie. Nou met alle respek teenoor teoloë, as hulle goed begin sê wat verskil van wat in die Bybel geskryf staan, dan is ek nou maar geneig om nie veel verder na sulke mense te luister nie. Want ek gaan terug na die woord. En wat leer die woord vir ons wanneer dit kom by die vloed? Dit sê alle hoë heuwels en hoë berge van daai tyd was toe met water, 7 meter hoog. So volgens die Bybel was dit 'n letterlike wêreldwye vloed. As u wil weet wat het van al daai vloedwater geword, vra my net na afloop van die aanbieding, dan gee ek gou vir u antwoord. Eenvoudige logiese antwoord wat van daai water geword het. Nou, as dit letterlike wêreldwye vloed was, soos beskryf in die Bybel, wat dink u sou ons dan vandag verwag om te vind as bewyse vir so iets wat destyds plaasgevind het? Ek dink fossiele, sedimentêre rotslae wat wêreldwyd neergelê is deur water. En raai wat? Dis presies wat ons vandag op aarde kry. Enige plek, jy kry die sedimentêre rotslae wat wêreldwyd neergelê is deur water met fossiele in hulle. Ek weet nie of jy dit besef nie, maar God het 4 hele hoofstukke in die boek van Genesis afgestaan net op hierdie een gebeurtenis. En ek dink as God 4 hoofstukke in die Bybel afstaan op enige gebeurtenis, dan dink ek hy dink dis 'n belangrike gebeurtenis. En ek glo hy wil dit graag aan ons kommunikeer of ons sê, hoorie, ons moet maar so 'n bietjie meer aandag skenk oor wat daar geskryf staan. Maar wat's gewoonlik die eerste ding waaraan mense dink as hulle na fossiel staan en kyk? Waaraan dink jy gewoonlik eerste? Maar nou eerlik wees, miljoene jare. Joh, kyk net hoe oud is hierdie fossiel. Nie waar nie? Nou hoekom gebeur dit? Want dis hoe ons deur die wêreld geleer word hoe om te dink. Want dis nie wat moet gebeur nie. Volgende keer as jy nou weer na 'n fossiel staan en kyk, enige fossiel, want ons glo dat die oorgrootste meerderheid van hulle destyds gevorm het met Noag se vloed. So as jy nou weer so na 'n fossiel staan en kyk of waar in die museum is en jy kyk so na die fossiel, weet jy wat is die eerste ding wat in die gedagtes moet opkom? Jy moet so na die fossiel staan en kyk en vir jouself sê, "Sjoe, hierdie fossiel is die bewys van God se oordeel oor sonde."
Rotslae, dames en here, is die bewys van God se oordeel oor sonde. Canyons is die bewys van God se oordeel oor sonde. Want dis wat gebeur het 4.500 jaar gelede, toe ons so rebels was teenoor God, dat hy ons uitgewis het met 'n wêreldwye vloed. Net daai 8 mense gered het, saam met die diere op die ark, oorbegin het. En fossiele, rotslae, canyons is die bewys van die oordeel wat destyds plaasgevind het. Dit is weer eens baie interessant, tot en met so 200 jaar gelede het die meeste mense in die westerse wêreld dit geglo. Die meeste teoloë, die meeste wetenskaplikes het geglo aan 'n letterlike wêreldwye vloed. Hulle het geglo dat God in 6 letterlike 24 uur dae alles gemaak het. Maar sedertdien het veral Christene begin speel met die gedagte dat jy weet, dalk het God geskep oor miljoene jare of deur middel van evolusie. En ek sê eers ene vanaand om te erken, dis wat ek geglo het vir die eerste 3,5 jaar van my universiteitsloopbaan. Ek was vas oortuig daarvan dat evolusie die waarheid is. Ek weet dit moet die waarheid wees. Al die professors sê dis die waarheid, die handboeke sê so, die televisie sê so. Kyk net na al die bewyse in die natuur, dit moet die waarheid wees. Gelukkig het ek nie my geloofloopstande verloor. Ek het nog steeds bly glo, maar die Bybel moet ons nou ook die waarheid praat. So ek het toe nou maar probeer om die twee goed met mekaar te vereenselwig. En wat ek gedoen het is gewoonlik die ding wat die meeste Christene doen. En dit is, ons hardloop na die boek van Genesis en ons begin die Bybel te herinterpreteer. Weet spesifiek uit skepingsdae. Wie sê daai skepingsdae was 24 uur dae? Sê die Bybel nie ook vir God is 'n dag soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos 'n dag nie? Maar weet jy wat doen ons in effek as ons daai tipe denkwyse begin kry? Ons begin die mense idees en die mense teorieë en die wetenskap op 'n hoër gesag en autoriteit as die Bybel sit. En dit werk mos nie so nie, want is die Bybel nie veronderstel om die hoogste autoriteit vir ons as mens hier op aarde te wees nie? So wat ons moet doen, ons moet leer om in die gewoonte te kom, want dis wat ons vir mense altyd aanmoedig om in te oefen. Ons moet leer om in die gewoonte te kom om altyd ons denkwyse te begin by die Bybel. Maak nie saak oor watter onderwerp daar gesels word nie, of dit nou die onderwerp is van oorsprong, goed soos abortus, genadedood, homoseksualiteit. Ons gaan kyk eers in die Bybel, wat sê God oor daai onderwerp? Dan luister ons na wat sê mense oor daai onderwerp. En dames en here, as dit wat mense sê, verskil van wat in die Bybel geskryf staan, dan is die mens mos verkeerd, nie waar nie? En dan moet die mens sy idees en teorieë verander, sodat dit in lyn met die Bybel kom, want ons kan nie die Bybel verander nie. God se woord staan vas. En dis wat ek nou in die tweede helfte van hierdie aanbieding gaan doen. Ek gaan nou net die Bybel gebruik, skrif alleen, om te kyk wat die woord vir ons leer. Hoe het hierdie heelal nou regtig destyds tot stand gekom? As ons teruggaan na Genesis 1, sien ons aan die einde van die skepingsweek het God na alles gekyk wat hy gemaak het. En hy het gesê alles was nie goed nie, maar baie goed. Dames en here, in die Hebreëse konteks beteken dit God kon dinge nie beter geskep het nie. Dit was absoluut perfek. Was die paradys aanvanklik. Met ander woorde, wat die woord vir ons leer is die volgende. Aan die einde van die skepingsweek was daar nie goed soos dood, pyn, siekte, lyding, bloedvergieting, was nie goed soos kanker nie, was nie goed soos jy het bloubilondersteuners nie. Maar grappie, kom van die Kaap af. Hierdie perfekte paradys waarin ons gebly het. Ek weet of jy dit besef nie, maar God het vir Adam en Eva beveel om slegs plantmateriaal te eet. Vrugte en die sade. So die mens was aanvanklik vegetaries. Wie is die eerste persoon in die Bybel wat vleis mag geëet het? Wie weet? Nie Kain nie, later? Dit was Noag. 1656 jaar later, toe Noag uit die ark uitkom, wat het God vir hom gesê? Die vrees en die skrik vir jou sal nou wees oor alles wat leef en beef en vlieg en swem. Soos ek die plante as kos vir jou gegee het, mag jy nou van hulle eet. En wat het Noag gedoen? Altaar gebou, paar bulle geoffer, en dames en here, dis waar braaidag begin het, net daar langs die ark. Soos ou nou die dag vir my sê, hy moes in Namibië gewees het, nou ek sal nie weet nie. Volgende versie het God na die diere gegaan, vir hulle gesê, julle mag slegs plante eet. So weer eens, ek kan dit nie vir julle bewys nie, maar wat die Bybel sê is, aan die einde van die skepingsweek, was daar nie karnivore nie. Daar was nie vleiseters nie. Alles het plante geëet. Maar jy weet, ons kyk vandag na God se skepping daar buite. En sal jy sê, die skepping waarmee ons vandag sit, is dit steeds 'n baie goeie skepping wat ons het? Ek dink nie so nie. Oral waar mens kyk, dis net dood, pyn, siekte, lyding, verwoesting, bloedvergieting. Wat op dese aarde is aan die gang daar buite?
Moet my nie verkeerd verstaan nie, daar's nog steeds 'n prentjie van God se goedheid en van God se ontwerp wat nog steeds vandag sigbaar is in die natuur. Maar dit word aangetast deur al hierdie aaklige goed wat ons elke dag om ons sien. So, kom ons begin ons denkwyse vanaf die Bybel en kyk of ons by 'n logiese antwoord kan kom oor hoekom die wêreld vandag in die toestand is wat hy is. Kan jy dalk dink aan 'n geskiedkundige gebeurtenis iewers in die Bybel wat vir ons 'n verklaring kan gee van wat gebeur het met daai perfekte goeie skepping wat God aanvanklik vir ons gegee het en toe loopstaande verander het na die een waarmee ons vandag sit? Ja? Die sonde, toe hulle van daai vrugte geëet het, het God na Adam gekom en vir Adam gesê, vervloek is die aarde om jou wil. So dames en here, vandag bly ons op 'n vervloekte, gebroke, stikkende, gevalle wêreld. Dis nie daai perfekte paradys wat God aanvanklik vir ons gegee het nie. Hy het dit vir ons perfek gegee. Hy het vir ons gesê as hierdie een reël wat jy net moet nakom. Wat het ons gedoen? Ons het besluit ons weet beter as God. Ons het van daai vrugte gaan eet. Ons het hierdie gemors in die wêreld ingebring. En wat doen ons nou? Nou blameer ons vir God as dit sleg gaan in ons lewens, nie waar nie? Dis ons eie skuld. God het vir ons gewaarsku in die vorige hoofstuk wat gaan gebeur. Hy het vir hom gesê die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterf. Nou ons almal weet, Adam het nie daai spesifieke dag dood neergeslaan nie, so wat's hier aan die gang? In die Hebreëse konteks beteken dit dying you shall die. Jy sal begin doodgaan van daai dag af en jy sal aanhou doodgaan tot jy uiteindelik heeltemal mors dood is. Met ander woorde, Adam en Eva en al die lewende organismes het van daai dag af begin verouder. En dis wat letterlik besig is om met ons almal te gebeur. Ons is almal letterlik besig om dood te gaan. God het alles aanvanklik gemaak om vir ewig te leef. Daar was nie fisiese dood in die skepping nie. Maar as gevolg van wat ons gedoen het, Romeine 6:23, die loon van die sonde is die dood. Ons word betaal in fisiese dood vir wat ons gedoen het daar in die tuin. En ook, dis nie net 'n geestelike dood waarna jy verwys word hier, dis 'n letterlike fisiese dood. Want ons almal ken hy bekende vers, Genesis 3:19, wat God vir hom gesê het, van stof het ek jou gemaak, en nou gaan jy weer terugkeer tot stof. Dan kom Paulus in die Nuwe Testament, en hy kom bevestig vir ons hierdie geskiedkundige gebeurtenis wat plaasgevind het in die tuin. Hy skryf in Romeine 5:12, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood. Dit, dames en here, is die ware oorsprong van fisiese dood in hierdie skepping. Inteendeel, fisiese dood is die bewys dat God ernstig is oor sonde. Die skrif maak nêrens onderskeid tussen die twee nie. Reg deur die Bybel is dit altyd sonde en dood, sonde en dood, sonde en dood. Maar is nie net die mens wat daai dag vervloek is of wat daai dag geaffekteer is nie. Dit was die heelal gewees, God se hele skepping. Paulus skryf Romeine 8:22, want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou. En daai kraampyne kan ons voel elke dag van ons lewens. Dis 'n stikkende, gevalle, vervloekte wêreld waarin ons ons huidiglik bevind. So, wat die woord vir ons leer aangaande hierdie onderwerp is die volgende. Aan die begin was daar geen dood, geen pyn, siekte, lyding of bloedvergieting nie. Maar toe kom ons as mens op die toneel, ons rebelleer teen God, sonde kom in die skepping en vir die heel eerste keer, wat het ons nou net gelees, wat is die gevolg van sonde? Dood, pyn, siekte, kanker, bloedvergieting, lyding. En volgens die Bybelse geslagsregisters het daai gebeurtenis plaasgevind slegs 'n paar duisend jaar gelede, wat fisiese dood vir die eerste keer in die skepping ingekom het. Maar is natuurlik lynreg en strydig teenoor wat ons kinders vandag in die skole geleer word. Want wat word hulle geleer? Evolusie. En wat sê die evolusieteorie? Vir miljoene jare was daar nog altyd dood, pyn, siekte, lyding en bloedvergieting in die skepping. Kyk, as jy wil ontwikkel van 'n eenvoudige organisme tot meer en meer komplekse organismes, is dit juist die tipe goed wat jy nodig het om dit te vermag. Maar dames en here, as dit waar is, as evolusie waar is, dan beteken dit mos daar was fisiese dood in hierdie skepping voordat God vir Adam gemaak het. Nie waar nie? Daar was fisiese dood in die skepping voordat sonde in die skepping ingekom het. En dit is lynreg en strydig teenoor wat ons nou net daar in Romeine gelees het. So eentjie verder aan in die Nuwe Testament kom Paulus weer verby en dan kom verduidelik hy vir ons hoe ons eintlik slegs sin kan maak van Jesus se kruisdood in die lig van 'n letterlike skepingsverhaal. Hy skryf in 1 Korintiërs 15, want aangesien die dood deur 'n mens is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Want soos hulle almal in Adam sterf, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. En weer is nie net 'n geestelike dood waarna hy verwys word nie, maar 'n fisiese dood
Want dink so daaraan, dan hoef Jesus mos net destyds te gekom het en geestelik vir ons te kom sterf het op die aarde. Geestelik op te gestaan het uit daai graf uit. Maar ons weet dit was 'n fisiese dood en 'n fisiese opstanding waardeur hy destyds is. Paar verse verder sê Paulus, die eerste mens Adam het 'n lewende siel geword en dan die laaste Adam, verwysende hier na Jesus Christus, het 'n lewendmakende gees geword. So hier het ons die twee Adams, daar's die eers in die tuin, so 'n paar duisend jare gelede, daar is die boom in die tuin. Nou so min of meer 4000 jaar later, Jesus Christus die laaste Adam, nie die tweede ene nie, die laaste ene. En weer eens die boom waaraan hy kom hang het, die kruis vir ons sondes. En my vraagie vanaand aan u is die volgende: sonder watter een van daai twee Adams kan die evangelie boodskap klaarkom? Nie een nie. As daar nie aan die begin 'n letterlike goeie skepping was nie, met 'n letterlike tuin, 'n letterlike boom, 'n letterlike slang, 'n letterlike vrug, 'n letterlike Adam en Eva wat letterlik sonde gedoen het, as dit nie letterlik gebeur het nie, hoekom het Jesus letterlik gesterf aan 'n kruis? Wat is die boodskap van die laaste Adam as daar nie 'n letterlike eerste Adam was nie? Kan jy die skakel sien? Jy sien, Jesus se optrede in die verlede maak slegs sin in die lig van 'n letterlike eerste Adam se optrede in die verlede. Nou wat ons bediening nie sê nie, ek sê nie vanaand vir u moet glo in 'n letterlike skepping om in die hemel te kan kom nie. Dis nie wat ons sê nie, want ons glo dis deur geloof alleen in Christus alleen wat iemand uit genade gered word. Maar wat ons wel vanaand vir u sê is, mens kan nie sin maak van die evangelie boodskap sonder hy letterlike skepingsverhaal nie. En ongelukkig is daar miljoene Christene vandag al buite in die wêreld wat nie daai skakel maak tussen 'n letterlike skepingsverhaal en die evangelie boodskap nie. Ongelukkig maak die wêreld daai skakel. Jou sekulêre humaniste, jou ateïste, hulle is bewus van die skakel tussen 'n letterlike skepingsverhaal en die evangelie boodskap. En jy weet, die wêreld daar buite vandag weet die mees effektiewe manier vandag om Christendom aan te val en te vernietig is om wat te doen? Wie weet? Ja, dis nie om vir Jesus aan te val in die Nuwe Testament nie. Hulle los vir Jesus alleen. Raai 'n bietjie watter boek in die Bybel word by verre die meeste deur die wêreld aangeval? Wie weet? Genesis. Wat se hoofstuk van Genesis? Hoofstuk 1. Die heel eerste hoofstuk van die Bybel. Hoekom fokus die wêreld sy aanval op die eerste hoofstuk van die Bybel? Want die wêreld weet, as hy twyfel kan saai by mense oor wat daar geskryf staan in die Bybel, gaan daai mense outomaties alles verder aan betwyfel wat hulle lees. En ek het vir reg in die begin bewys, dit werk al vir 60 jaar uitstekend in Amerika. Die kinders in Amerika glo nie meer in 'n letterlike skepingsverhaal nie. Daarom as daai kinders kom in die Nuwe Testament met al daai wonderwerke, dan sê hulle vir mekaar, maar dis nie waar nie. Jy kan nie op water loop nie. Jy kan nie water in wyn verander nie. Dit is wetenskaplik onmoontlik. Dis net stories, dis nie regtig nie. En dames en here, is reguit op pad Suid-Afrika toe. Soos ek gesê, dis al 18 jaar in ons hoërskole. Ons staan voor 'n golf wat ons gaan verswelg as ons nie gaan wakker skrik en iets omtrent die saak begin doen nie. Ek glo ons kan nog iets doen. Ons kan wal gooi. Toegerus raak met antwoorde sodat veral wanneer die jeug na ons toe kom, ons ordentlike, eenvoudige, logiese antwoorde op hulle vrae vir hulle kan gee sodat hulle kan sien, wow, dit wat in die Bybel geskryf staan is die waarheid en as jy ordentlike wetenskaplike navorsing doen, dan bevestig dit alles wat in die skrif geskryf staan. Vinnig terug te kom na die tydskrif toe, nou van alles wat ons al oor die afgelope amper 50 jaar al uitgegee het, bly dit by verre die gewildste item wat ons het, en ons weet dis die beste ding wat ons het, wat mense hou aan om dit vir ons te sê, letterlik jaar na jaar na jaar. So wat die tydskrif doen is, dit gaan kyk na al hierdie sogenaamde bewyse vir evolusie, wat jy elke dag op die televisie sien, elke dag in die koerante van lees, elke dag op die radio van hoor, en dan vanuit 'n Bybelse wetenskaplike perspektief, skryf ons ouens eenvoudige artikels, sodat u kan sin maak van daai bewyse. Ons wys vir hoe dit beter inpas by Bybelse geskiedenis, en ons wys ook vir al die swak plekke uit in die evolutionistiese argumente. En letterlik die grootste deel van hierdie praatjie kom net so direk uit die tydskrif uit. So die tydskrif is altyd iets wat ons vir mense aanmoedig om aan gekoppel te raak, want jy weet, binne 'n week of 2 gaan jy waarskynlik meeste van die goed vergeet het wat ek vanaand hier gesê het, maar die tydskrif is iets wat gereeld na jou huis toe gaan kom, inligting in die woning gaan inbring en vir u op hoogte van sake gaan hou. En ons het letterlik oor die jare duisende lewensveranderende getuienisse van mense ontvang, juis as gevolg van die inligting in die tydskrif waaraan hulle blootgestel was. Nou die tydskrif is 'n kwartaaltydskrif, so daar's net 4 uitgawes 'n jaar en jy kan inteken net vir 'n jaar op 'n slag of vir 3 jaar op 'n slag.
En soos jy kan sien, 'n 3 jaar inskrywing werk daarom so 'n bietjie goedkoper uit. En as jy gaan inteken op die tydskrif, gaan jy dit gratis en verniet in digitale formaat ontvang. So ons gaan hy tydskrif per e-pos na u aanstuur en daai e-pos kan u dan na 4 ander e-posadresse elke keer aanstuur. So jy kan die vriende, familie, kinders, kleinkinders elke keer gratis en verniet inteken op die tydskrif. Jy kan gaan inteken via die internet by creation.com, ons webtuiste, maar as jy nou vanaand by my gaan inteken, gaan jy 'n paar gratis geskenke kry. Nou ek vanoggend toe ek hier opvlieg, toe sit ek nog ons langs 'n ou wat van Komati Poort kom en hy sê toe vir my, jy gaan my nou nie glo nie, maar ons daar in Komati Poort is mal oor goed wat verniet is. Nou ek weet nie of dit so is nie, maar as jy nou vanaand gaan inteken vir 'n jaar, dan gaan jy 'n gratis teruggedateerde uitgawe van die tydskrif alreeds vanaand kry, want ons wil hê jy moet van so gou as moontlik begin lees en so gou as moontlik begin blootgestel raak aan die inligting. As jy vir 3 jaar gaan inteken, gaan ek vir julle 2 gratis tydskrifte gee. Die probleem ongelukkig is, al die jare maak ons nog van die Suid-Afrikaanse poswese gebruik, né? Snail mail. So ek weet nie of julle nog 'n poskantoor het nie, maar baie plekke is in maak dis so ons kan nie waarborg dat u die tydskrif gaan kry nie. So dan het ons hierdie opsie vir u. Dan kan u net digitaal inteken. Daar werk jy min of meer halfprys uit. Ek gaan nou nie vir jou gratis tydskrif gee nie, want jy gaan al reeds die nuutste elektroniese uitgawe volgende week ontvang as ek die papierwerk terug het by die kantoor daar in die Kaap. Maar ek het ou tydskrifte saamgebring en hoe meer mense koop, hoe goedkoper raak dit. En dan het ek ook van hierdie boeke klomp saamgebring. So 5 jaar gelede was die tydskrif 40 jaar oud en om dit te vier het ons van die beste artikels oor die jare in boekformaat uitgebring. So die algemeenste vrae wat gevra word, Kain se vrou, die rasse, dinosourusse word in een boek is dit sommer klaar daar. So dit lê ook op die tafel. Jy kan daarna gaan kyk, hoef jy nog nie 'n spul tydskrifte te kry vanaand nie. Vormpie wat ons nou gaan omstuur, lyk so, al wat jy hoef te doen is duif my u keuse aan. Hierdie ou soek nou die 3 jaar snail mail fisiese posbus uitgawe. So jy merk dit af aan daai kant, merk dit af aan daai kant, vul vir my u besonderhede in. As jy wil hê ek moet hom pos, ek weet Postnet werk, hierdie Postnet suite werk, maar die poskantoor, ek is nie so seker nie. Maar as jy wil hê ons moet hom pos, vul dit vir my daarin. As jy dit net elektronies wil hê, dan vul jy dit daarso in. 1 jaar of 3 jaar, 1 jaar of 3 jaar en maak asseblief net seker u e-posadres is daar. En dan sal jy sien hier op die kant, daai is afskeerstrokies. So nou moet jy mooi luister. Jy vul die groot vormpie in en jy skeer vir my daai kleintjie af. Dan hou jy hom by u. Voordat jy huis toe gaan, asseblief bring hom vir my vanaand dat ek daarvoor jy kan inteken, gratis geskenke kan gee, dat u betaal ensovoorts. Want anders wil ek nou môreoggend vir u bel en hier dorp rondry en die mense se tydskrifte vir hulle gaan afgee. So hou net vas aan daai papiertjie. Ek het 'n kaartmasjien waarmee jy kan betaal, of as jy nou nie kaart of geld saamgebring het nie, ek het ook ons bankbesonderhede. So ek gaan ons bankbesonderhede vir u gee. Jy kan letterlik enige van daai boeke vanaand op die tafel vat. Dan gaan ek ons bankbesonderhede vir u gee, maar dan moet jy asseblief net beloof om die inbetaling te doen. Ons was nie die gereformeerde ouens is redelik betroubaar so deur die land, so ons het nie 'n probleem daarmee nie. Nee, ek spot sommer. Hoor jy kan nou daai blou vormpies uitdeel. So selfe prosedure met die e-pos, hulle gaan so in die ry afkom, terwyl jy hom invul, gaan ek gou vir julle wys die tipe goed wat jy kan verwag om te vind in die tydskrif. Baie mense sê vir ons, maar as julle nou sê die aarde is jonk, hoe is dit moontlik dat sulke laagies vinnig neergelê kon word? Dan sê ons vir die mense, as toestande gunstig is, kan sulke laagies ontsettend vinnig neergelê word. Nou daar is 'n persoon verskaal hieronder en tot by daai geel lyn is dit min of meer 8 meter hoog. En daai 8 meter hoë sedimentêre laagies, dames en here, is neergelê binne 3 ure. In Junie 1980, Mount St. Helens, 'n vulkaan in Amerika wat uitgebars het. So 'n week voor die uitbarsting was daar 'n, hulle noem dit 'n piroklistiese vloei. Dis basies warm stof en as en gas wat teen 160 km/h by daai vulkaan uitgeblaas is. En binne 3 ure het daai stofdeeltjies in die atmosfeer afgesak tot op die grond en daai patroontjie gevorm, 8 meter hoog. Dis niks. In die maande daarna was daar nog sulke uitbarstings en daar was areas waar dit in totaal dus in 'n paar maande se tyd is dit 200 meter hoog neergelê. So as toestande gunstig is, kan hierdie goed baie vinnig vorm. Nog iets wat vinnig kan vorm is canyons. Wie wil 'n raaiskoot vat? Hoe oud is daai canyon? Hulle noem hom die klein Grand Canyon. Hy's 1/40ste skaalmodel van die regte Grand Canyon. Hy's 40 meter diep daar. Wie wil 'n raaiskoot vat? Hoe oud is hy? Die kinders, hoe oud is hy canyon? Nie meer as 1 miljoen nie. Dis 'n goeie antwoord. Veilige antwoord. Daai canyon is 1 dag oud. So wat het daar gebeur? Die vorige dag was daar 'n ontsettende groot modderstorting op Mount St. Helens. Dit is 2 jaar na die uitbarsting gewees. Al die moddergrot het in die berg afgehardloop, daai canyon oopgeruk in 'n namiddagse tyd, 40 meter diep. Die volgende oggend kon hulle daai foto gaan neem met daai riviertjie wat so rustig daaronder kabbel oor die klippe.
So jy sien, daar is altyd twee maniere om die bewyse te interpreteer. Kom ons kyk 'n bietjie na canyons. Hoe vorm 'n canyon? Ons kan sê, ek dink jy het nodig 'n bietjie water en baie tyd, miljoene jare wat hom so geleidelik uitkerf een sandkorrel op 'n slag. Of jy kan sê, nee, weet wat? Ek dink ons het baie water nodig en 'n bietjie tyd. Dames en here, gaan met presies dieselfde eindresultaat sit. Dan het ons ook mensgemaakte goed gekry, duisende van die goed wat kliphard gefossileer het. Daai was 'n sagte laphoed wat vir 50 jaar in 'n myn in Australië, Tasmanië gelê het. Myn was gesluit. Toe hulle na 50 jaar weer ingaan, toe sien hulle hier lê 'n ou myner se hoed hier in die mynwater en toe hulle hom optel, besef hulle dat daai hoed het in 'n soliede kliphoed verander binne 50 jaar, soos dat hy daai minerale geabsorbeer het uit die mynwater. Hierdie is 'n gefossileerde sak meel. Dis basies net die meel wat oorgebly het, die sak het afgevrot en daai meel het so goed gefossileer dat die stuk patroon van die sak het buiteop, die naad het 'n stuk patroontjie gevorm. Hulle het hom gevind in 'n verlate meule in Amerika, ook na 'n aantal jare het hy kliphard gefossileer. En dan laastens sal jy sien, ek het 'n klompie boeke saamgebring. Dis letterlik net ons kernmateriaal wat ek altyd saam met my ry. Daar's baie meer beskikbaar op ons aanlyn winkel. So jy kan dit gaan bestel by creation.com of as jy weer in Durban wil is, kom maak sommer 'n draai by die kantoor, kom koop dit daar. Ons gaan dit vir u stuur per koerier. So jy gaan dit definitief kry, maar jy gaan ekstra moet betaal vir koerierkoste, ongelukkig. So as jy nou 'n bietjie wil spaar op posgeld, gryp dit vanaand. Nou baie mense vra altyd vir my, jong, jy het so baie boeke, wat is die beste? Ongetwyfeld die rooi boek. Daar's 'n hele hoopie van hom lê, daar's nog 'n boks vol onder die tafel. 60 van die mees algemene vrae wat ons oor die afgelope 45 jaar wêreldwyd gevra is, word in een boek beantwoord. Vrae oor wetenskap, evolusie, die Bybel, Genesis in een boekie. Waar het Kain 'n vrou gekry? Waar kom die rasse vandaan? Waar pas dinosourus in die Bybel? Het Noag die diere op die ark gekry? Wat het van die water na die tyd geword? Wat van 'n ystydperk? Waar pas dit in by die Bybel? Enigiets waarna jy kan dink, word in daai een boekie beantwoord. Langsom lê 'n hoopie blou boeke. Dis by verre ons mees gewilde skepingsboekie van alle tye. Ons hoofwetenskaplike het gefokus op al hierdie sogenaamde bewyse vir evolusie, soos die missing links wat maar nou nog missing is. Sogenaamde walvis evolusie wat konsuis plaasgevind het, mens-evolusie en een vir een wys vir u baie eenvoudig die swak plekke in die evolutionistiese argumente. En wat ek hou van die blou boekie, dis tans die goed wat matrieks in Suid-Afrika geleer word en eerstejaar BSc. Dis die goed wat hulle geleer word. So as jy dalk 'n kind het wat in die natuurwetenskap rigting enig wil gaan studeer, kry dan asseblief ten minste net vir hulle die blou boek in die hande, sodat hulle nie op universiteit kom en hulle geloof loop staan en verloor nie. En as jy dalk net so sit en dink, jong, maar ek moet maar 'n rooi boek en 'n blou boek vir my vanaand kry. Dan het ek vir jou goeie nuus, want as jy daai twee saam gaan koop, gaan jy dit op afslag kry en hierdie praatjie wat ek nou hier gedoen het, kan jy gratis en verniet in Afrikaans van ons webwerf gaan aflaai. Dis die enigste aanbieding wat ons in Afrikaans het, die res is alles maar in Engels. Hulle lê in sulke pakkies daar op die tafel. Vir die mense wat nou net van Afrikaans hou, veral vir die groter mense, 7 van die boeke is al in Afrikaans vertaal. Hulle sluit die rooi boekie en die blou boekie in. Hulle lê ook in sulke pakkies daar agter, lekker afslag op hom. En as jy nou nog nie weet wat om vir die kleinkinders te koop vir Kersfees nie. Ons kinderboeke. Dis nie kinderbybels nie, dis kinderboeke. Se prentjies, dames en here, is reg geteken. Want het jy al ooit 'n kinderbybel gesien met 'n dinosaurus in die tuin van Eden? Jy sien dit nie. Hoekom sien nou mense dit nie? Want die ouens wat die kinderbybelprentjies teken is almal geëvolusioneer deur die wêreld om te dink dinosourus het miljoene jare gelede uitgesterf. Hulle kon nie in die tuin van Eden wees nie. Wat sê die Bybel? Alle landlewende diere is op dag 6 saam met Adam en Eva gemaak. Ons teken ons ark die regte grootte. Hoe lyk hierdie kinderbybelarke? Dis maar so omgedopte bad met die kameelperdnekke wat bo uitsteek, né? Wat sê die Bybel? 135 meter lank. 23 meter breed, 13 meter hoog en het 3 verdiepings gehad. Massiewe skip. Ons teken dinosourusse op ons ark. Want wat sê die Bybel? Alle landlewende diere was op hy ark. Maar nou sit ek dink jy, hoe gaan 'n dinosaurus op die ark pas? God het nie die grootste diere na die ark te gestuur het nie. Ons vermoed hy het jong diere gestuur. Want jonger diere is mos kleiner. Hulle vat minder spasie op, hulle eet minder, hulle slaap meer. Wat gaan jy die hele tyd op die ark doen? Hoe lank was die diere op die ark? Nee. Hou aan. Hulle was omtrent 'n jaar en 10 dae op die ark. Dit 40 na 40 nagte gereën. Vir 5 maande die water uitgespuit van onder af. 2 maande later het die ark gestrand. 5 maande later het God gesê, nou kan julle afklim.
So wat gaan jy die hele tyd op die ark doen? Jonger diere herstel vinniger van siektes, gebreekte bene, hulle hanteer makliker, jy kan in hokke sit, jy kan hy hokke op mekaar sit, maar die nommer 1 voordeel van jong diere, dames en here, is hulle gaan baie langer leef na die vloed. Want die idee met die ark was, oorleef die vloed en plant voort. Dit help nie, jy vat vir oupa en ouma olifant op die arkie. Dames en here, hulle is te groot, hulle eet te veel en daar gaan nie baba olifantjies wees na die tyd nie. Vir die van julle wat nou regtig in diepte wil gaan, hierdie is by verre die beste boek wat ons het. Dit is 'n vers vir vers kommentaar net op Genesis 1 tot 11. Dit is 'n teologiese kommentaar, 'n geskiedkundige kommentaar en 'n wetenskaplike kommentaar. En die outeur het teruggegaan na die oorspronklike Hebreëus en eerste Griekse vertaling van Genesis 1 tot 11 om binne konteks te verduidelik wat daar staan. Laastens maar net weer eens ons webtuiste, creation.com. Jy kan daar gaan kyk waar ons op toer is in die wêreld. As jy nou inzoom, sê nou maar op Suid-Afrika, lyk die prentjie so en dan van tyd tot tyd verskyn hierdie datums. En as jy op die datum klik, dan wys dit presies watter dorp ons is, by watter gemeente, adres is daar, tyd, wie se spreker, onderwerp, alles is daar. So dan kan u vriende en familie miskien daar in die dorp bel en aanmoedig om na ons te kom luister, dat hulle sommer hulle vriende saambring. En dan laastens wil ek vir u aanmoedig om self na ons webtuiste toe te gaan en van daai artikels te gaan lees. Nie net om antwoorde te kry op die vrae nie, maar om beter toegerus te raak om die evangelie boodskap meer effektief in hierdie sekulêre wêreld uit te dra. Sluit af met die woorde van Paulus daar in Romeine 10 waar hy geskryf het, en hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig. Nou goed, ek weet nie of daar dalk vrae is nie. Iets wat jy nou vanaand gehoor het of iets waar jy nog altyd oor gewonder het. Jy daai kindse vrou of so iets miskien. Dan is jy nou meer as welkom vir my te vra, maar dis nou by hierdie punt nee, waar almal altyd so skaam is en niemand wil weet waar's kindse vrou nie, maar almal wil dit graag weet, maar niemand wil dit vra nie. So is daar nog iemand wat 'n vraag het? Ja. Hoe pas die ystydperk? Weet jy, die antwoord is in die rooi boek. As jy sê vir jou paai, maar net die rooi boekie, nee, ek spot sommer net. Kom ons kyk, ek dink ek het nog ons prentjies hierso vir jou van die ystydperk, dat ek hulle net gou vind. Afrikaans, is daar ene? Ystydperk, waar is die ystydperk? So sien, is maar altyd dieselfde vraag wat ons gevra word, so ek het sommer prentjies daarvan. Ok, die woord sê vir ons in die 600ste jaar van die lewe van Noag is al die fonteine van die groot watervloed oopgebreek en die sluise van die hemel is geopen en dan staan en dit het gereën vir 40 dae en 40 nagte, maar jou primêre bron van water is ondergrondse water wat uitgespuit het van onder af. God het daai sluise oopgemaak en dan sê die woord vir ons vir 5 maande lank het daai water uitgespuit. So die watervlakke het net gestyg en gestyg en gestyg. En dis natuurlik toe wanneer die kontinente geskei is, glo ons glo dit was een kontinentale plaat. Aan die begin sê dit mos God het die water op een plek bymekaar laat kom op dag 3 en die land het tevoorskyn gekom. Nie lande nie. So ons het nie 'n probleem dat dit een kontinentale plaat was nie, maar nou soek jy 'n gebeurtenis wat daai een kontinentale plaat kon opbreek in die kontinente van vandag. En weer eens dit gaan terug na Noag se vloed toe. Ons vermoed met daai water wat uitgespuit het van onder af het daai kontinente oopgebreek. Die beste model wat huidigelik voorgehou word in die wêreld wat erken word deur die sekulêre wetenskaplikes is ene wat een van ons ouens mee vorendag gekom het. Dit staan bekend as katastrofiese plaat tektoniek. Catastrophic plate tectonics. Hy het die vloed gevat as die meganisme wat dit aan die gang gesit het en hy het met superrekenaars uitgewerk hoe dit werk. Dat binne die jaar van die vloed kon daai kontinente ontsettend vinnig op die oppervlakte, op die magma geskuif het tot min of meer waar hulle huidigelik is vandag. So kontinente skuif nog steeds vandag. Jy kan dit met GPS'e en satelliete en goeders kan jy sien, kom maar so 2-3 cm elke jaar. Ons het nie 'n probleem daarmee nie, want ons kan dit waarneem in die hede. Maar wat die ouens nou sê is, die huidige tempo het nog altyd teen dieselfde tempo plaasgevind. So kom ons sit die proses in trirad en kyk wanneer daai kontinente teen mekaar vasskuif, dan sien hulle dit gaan so 200 miljoen jaar vat. Dan sê hulle vir ons dis die antwoord. 200 miljoen jaar gelede het die kontinente opgebreek. Wat is die vraag wat ons moet vra? Was jy daar? Het jy dit waargeneem? Het jy dit gesien? Dames en here, as iets nie waargeneem word nie of waargeneem is nie, is dit nie ware wetenskap waarmee daar aan die gang is nie. Nou sien ons in een van die psalms word daar verwys na die vloed staan daar, die berge het opgereis, die laagtes het weggesak. So na die vloed, die water het uitgekom. Die water het nooit teruggekeer onder die aarde nie. God het net na die tyd die kontinente hoër opgelig en die canyons dieper gedruk. Die Mariana Trog is tans die diepste canyon in die see. Hy's 11 km diep. Jy kan vir Everest ingooi en hy gaan nie uitsteek nie.
Dis hoe diep dit is. So wat ons ouens gedoen het, hulle het wiskundig gaan uitwerk, as jy al die oppervlakwater uitwerk, hoeveel dit is. En jy maak die aarde rond, plat, glad, soos 'n tafeltennisballetjie. Al die berge en die kontinente druk jy af, al die canyons lig jy op, dat hy koel rond is soos 'n tafeltennisballetjie. En jy sit daai klomp water terug op die aarde. Dan het jy wêreldwyd 'n oseaan amper 3 kilometer diep. Dis hoeveel water daar buite lê in die see. So as jy wil weet wat het van Noag se vloedwater geword, het waarskynlik al daarin geswem. Dit het nooit teruggekeer onder die aarde nie. Dit het uitgekom van onder, nooit teruggekeer nie. So nou, dit is nou die ideale toestande vir 'n ystydperk, want dit werk so. Die warm water wat van onder af gekom het, daai termiese water en al hierdie vulkaniese aktiwiteite wat waarskynlik plaasgevind het, het die water warm gemaak. Maar terselfdertyd het al daai vulkaniese as is opgegooi in die atmosfeer. So nou sit jy met 'n oseaan waar die water ontsettend baie verdamp. Maar omdat die son nie kan deurskyn deur al daai stof in die roet en die goed nie, gaan die kontinente koud bly. Dit gaan nie warm word nie. Nou wanneer daai vog kondenseer bokant hierdie koue kontinente, val dit in die vorm van sneeu en ys. En die ys begin opbou en die ys begin opbou en jou oseaanvlakke daal. Want die water verdamp heeltyd en word vasgevang as ys. So ons vermoed met ons rekenaarmodelle lyk dit asof die ystydperk baie verder suid afgekom het en so 'n bietjie hier van onder af opgegaan het en dat die ystydperk sy maksimum bereik het na ongeveer 500 jaar. 200 jaar later het dit heeltemal tot 'n einde gekom. So ons vermoed daar was een ystydperk. Dit begin met Noag se vloed. Sy maksimum bereik 500 jaar na die vloed. 200 jaar later was dan nie meer 'n ystydperk nie. So die Noordpool en die Suidpool waarmee ons vandag sit, dis regtig nog die leftovers van die ystydperk. Nou dis baie interessant. In die Bybel, waarso is die eerste verwysing na sneeu en ys in 'n bevrore oseaan? Wie weet? Wat 'n boek? Waarskynlik die oudste boek op aarde, vermoed hulle. Is Job. Kyk 'n bietjie wat het Job geskryf. Hulle vermoed Job het geleef so dieselfde tyd as Abraham, so 400 jaar na Noag. Daar het Job gesê, die stormwind kom uit sy blyplek, die yswinde wat koue bring. As God die wind laat waai, ys dit en vries die groot waters. Verwysende na die oseaan. Nog 'n vers het hy gesê, wie bring die ys te voorskyn? Wie bring die ryp in die wêreld? Die water word so hard soos klip, selfs die oppervlakte van die diep see verys. So ons vermoed Job het die ystydperk beleef toe hy op aarde was. Dit is ons verduideliking van 'n ystydperk. Die sekulêre ouens sê vir ons daar was verskillende ystydperke oor hierdie verskillende miljoene jare. Maar ons glo daar was net eene en dit was Noag se vloed wat hom aan die gang gesit het. Miskien nog 'n vraagie? Ja. Wat? Wel, as 'n mens na Jesaja gaan kyk, die profesie van die nuwe hemel, en dit sê the lion will eat grass like an ox. The child will play at the hole of the viper. The lion and the wolf and the lamb will lay together. So vir die profesie van hoe dit oorspronklik was en Paulus het gesê daar gaan 'n herskepping wees. Dit gaan wat s'e woord? Ek nou vergeet wat die woord is. Jy verander dit terug na soos hoe dit oorspronklik was. Jy herstel dit. Ek het nou daai woordjie vergeet. Maar dit beteken jy verander dit terug na soos wat dit was om iets te restoreer. So as jy iets verander terug soos wat dit was, dan beteken dit in daai geval dis soos wat Jesaja gesê het. Hulle gaan weer bymekaar lê, leeu en die lam, hy gaan gras vreet. So ons kan nie sê wat hulle geëet het nie, maar die Bybel sê hulle het plante geëet en hulle het nie vleis geëet nie aanvanklik. Natuurlik met die sondeval het van hulle begin mekaar vang, karnivories raak ensovoorts. Miskien iets anders, ja. Ja. Dis baie eenvoudig. Ek sê vir die antwoord is, maar jy gaan dit nie sommer in die sekulêre joernale en so aan. Jy moet regtig dit gaan soek in 'n wetenskaplike joernaal waar die sekulêre ouens dit erken. Maar dit word nie uitgebasyn op die huisgenoot en in die rooi rose ensovoorts nie. So basies waarop dit neerkom is die volgende: die sekulêre ouens erken selfs al daai aapmense wat begin met die genusnaam Homo, Homo erectus, Homo habilis, Homo neanderthalensis, ons is Homo sapiens, al die Homo ouens, Homo habilis, al daai ouens erken hulle moderne mens. Daar's net variasie. Groot ouens, klein ouens, groot koppe, klein koppe ensovoorts. Altyd as ek by die Universiteit van Stellenbosch hierdie aanbieding vir daai nagraadse studente doen, dan sê ek vir hulle, julle word geleer, hulle kyk na kopvolume. Neandertal was so slim, kyk hoe groot is sy kop. Dan sê ek vir hulle,
as jy die keuse het tussen 'n groot desktop computer met Windows 1995 of die nuutste tablet, wateen gaan jy kies? Dis jy almal die tablet, sê ek, hoekom? Kyk hoe klein is hy. So dit gaan nie oor jou kopvolume nie, dit gaan oor hoe jou neurone aan mekaar gekoppel is in 'n brein. Jy kan 'n brein hê net so groot soos 'n vuis en jy kan die een Nobelprys na die volgende wen. Jy kan 'n kop hê so groot soos 'n sokkerbal en jy so dom as 'n brood, letterlik. Kopvolume het niks daarmee te doen nie, maar hulle rangskik hierdie skedels van klein na groot, want dit maak ons net sin. Hy word al hoe slimmer, niks daarmee te doen nie. So die homo ouens is almal moderne mense met variasie. En dan kry die Australopithecus, dis die groep voor hulle, waaruit die homo groep kom. Die Australopithecus erken die sekulêre wetenskaplikes uitgestorwe ape, bobbiane, niks met mense evolusie te doen nie. So dis in 'n neutedop die antwoord. Maar jy kan dit ook net intik op die webwerf net missing links, human missing links. Sê weer? Ek sê vir die mense, kyk nou, ons het ons geleer, ons kom deur 'n klip, wat is dit, 'n rotstydperk nie, steentydperk, daar's die woord, steentydperk, ystertydperk, bronstydperk, ons is in die digitale tydperk, ons word al hoe slimmer. Wat sê die Bybel? Ons was geniaal geweest. As gevolg van die sondeval is op hierdie opwaartse kurwe, dat ons huidiglik op 'n punt is, waar ons so dom is, ons glo ons kom van ape af. Dis letterlik wat aan die gang is. Ja. Ek is seker in watse fossiele ensovoorts nie. So die ding is, dit beteken nou nie jy gaan vir Jurassic Park kan doen met jy laat DNA uithaal, want DNA is 'n baie onstabiele molekuul. Hy breek op in duisend en fragmente en stukkies. Jy gaan nie 'n volledige kode DNA kan kry om daai dinosourusse op te bou nie. Maar hulle kry dit, ek weet nie waarin nie. Dit sê maar op die webwerf moet gaan kyk. Ja. Ja. Is 'n teken gegee. Ja. Kom ons gaan kyk. Wie was daai mense? Die antwoord is ook in die rooi boekie, so. Ja. Ek beloof vir al hierdie antwoorde is in die rooi boek wat ons altyd gevra word. Kom ons gaan kyk 'n bietjie na Kain se vrou en die rasse. Okay, mens moet vir Genesis 1 tot 5 lees. Die antwoord is in Genesis 5. Hoofstuk 5 gaan jy die antwoord kry. Dis die vers wat almal deur mekaar krap, het vir my ook deur mekaar gekrap. Want dit sê 'n swerwer en 'n vlugteling sal ek op die aarde wees en elkeen wat my kry sal my doodslaan. So ek het nou maar altyd gedink, jong, God het seker maar nog mense gemaak. Maar hoe werk die storie? Maar kom ons kyk wat sê die Bybel. Adam en Eva is onteenseglik die eerste twee mense wat geleef het. Inteendeel, Adam was die enigste mens wat God gemaak het. Uit hom uit het God vir Eva gemaak. Dit is baie interessant. Ek weet nie of jy 'n plastiese chirurgie is vanaand nie, né? Want gewoonlik baie keer huisdokters weet dit. My vrou is ook 'n huisdokter. Sy het dit nooit geweet nie. Dat die ribbebeen is die enigste been in jou liggaam wat kan teruggroei as hy verwyder word. Jy hou die membraan om jou ribbebeen, die periosteum, hou jy sny hom oop, jy breek die harde been uit, jy maak jou membraan toe, dan groei die ribbebeen terug. So plastiese chirurge kan hy elke hoeveel weke, 6, 8 weke dieselfde ribbebeen oes aan mekaar om plastiese chirurgie te doen. So ietsie interessant. So die kinders word vandag geleer, alle mans gaan terug na een man, is geneties bewys, en alle mense gaan terug na een vrou. Dis ook geneties bewys. 'n Man gee sy Y-kromosoom aan sy seuns en 'n vrou in haar eiersel is 'n bietjie DNA in haar mitokondrions van haar eiersel. Dis gewoonlik in jou selkerne kry jou DNA, maar ook in mitokondrions kry jy 'n bietjie en 'n vrou se word oorgedra na die volgende geslag. So die studies is gedoen al in 1980. Ek meen daai tyd was genetiese studies nog nie so goed nie, maar daai tyd het hulle al bewys dat alle mense gaan terug na een vrou. Hulle noem haar mitochondrial Eve. Hulle glo dis 'n aapvrou wat miljoene jare gelede in Afrika begin regop staan het. Ek glo dis Eva van die Bybel. So ons sit met dieselfde genetiese bewyse, maar verskillende interpretasies. Wat wel interessant is, soos tegnieke en tegnologie beter geraak het, ons ouens gaan kyk. As jy die huidige tempo vat waarteen mutasies plaasvind en jy maak die aanname dat dit altyd in dieselfde tempo plaasvind en jy sit dit in trirad, wanneer gaan jy eindig by 'n string DNA wat 100% sonder enige foute is? Toe ons ouens uitgewerk, daai vrou het geleef min of meer 6 tot 6.500 jaar gelede. Pas presies in by die Bybel. Natuurlik toe jy antwoord kry, toe sê hulle, maar dit kan nie waar wees nie, want ons is mos al miljoene jare op die aarde, toe gooi hulle dit uit, toe sê hulle nee, ons moet ander somme gaan doen, dis nie die regte antwoord nie. So almal gaan terug na een man en een vrou,
Adam het gesê, Paulus het gesê, uit een bloed het God al die nasies van die mensdom gemaak, so selfs Eva selfe bloed gewees as Adam. Genesis 3 staan daar, die mens het sy vrou Eva genoem, maar dit beteken die moeder van al die mense, the mother of all living. So hulle het geweet, alle mense gaan uiteindelik van hulle afkomstig wees. Maar nou kom ons Genesis 4, en daar so staan, en Adam het sy vrou weer beken, en sy het 'n seun gebaar en hom Set genoem, want het sy gesê, God het my 'n ander kind geskenk in die plek van Abel, omdat Kain hom doodgeslaan het. Met ander woorde, Set is gebore eers nadat Kain vir Abel doodgeslaan het. So as ons kan uitwerk wanneer Set gebore is, dan weet ons wanneer het Kain vir Abel doodgeslaan. En nou gaan jy na Genesis 5, die geslagsregisters, en dis waar die antwoord staan. Genesis 5 vers 3 staan, toe Adam 130 jaar oud was, het hy 'n seun verwek na sy gelykenis, na sy ewebeeld en hom Set genoem. En hier is die antwoord. En die dae van Adam na die geboorte van Set was nog 800 jaar en hy het seuns en wat gehad? Dogter. So hulle het nie net daai 3 seuns gehad nie en Set was nie hulle derde kind nie. Dis die derde kind waarvan ons weet. So die storie werk so, as jy dit in konteks gaan lees. Kain en Abel was die eerste 2 kinders. Vir 130 jaar is daar vir hulle boeties en sissies gebore. Na 130 jaar het Kain eers vir Abel doodgeslaan. Toe is Set gebore en dan staan aan Kain het weggetrek vir 'n vrou gevat. Met wie het hy getrou? Waarskynlik, maar sis man, nee. Maar hoe vertel ek 'n mens, dis nie bloedskande nie, dis nie sonde nie. Nog nie. Ja, wette is eers in Levitikus vir Moses gesê van nou af mag naby familie nie meer trou nie. So die van die wat al reeds getrou het, die is met 'n familielid getroud. Besef jy dit? Hoopelik 'n ver langs 'n familielid, want daar's nie 'n probleem daarmee nie. Ons weet die rede vandag, as Boetie en Sissie vandag moet trou, is die kans ontsettend hoog dat hulle kinders met gebreklikhede gebore gaan word, omdat hierdie mutasies ophoop vanaf die sondeval en raak net erger en erger en erger. En dis hoekom dit onder andere een van die redes is hoekom daar so 'n enorme toename in kanker wêreldwyd is. Ons ouens het geneties uitgewerk na 240 biologiese generasies van die mens, gaan daar soveel mutasies opgehoop het in ons genetika, dat ons gaan uitsterf. Het sy van goed soos kanker of onvrugbaarheid ensovoorts. Nou, hoeveel biologiese generasies was daar al van Adam en Eva af? Ons weet nie. Maar ons weet is min of meer 6000 jaar gewees. Nou, as jy nou 'n gemiddelde ouderdom vir my moet gee, van die jare van daai jare af tot by vandag, waar die ouens afgehaak het en getrou het en begin kinders kry het, 'n ouderdom, min of meer, wat dink jy? Wat sal 'n alright ouderdom wees? Nie almal gelyk nie, asseblief. 25? Is julle tevrede met 25? Deel gou 6000 deur 25? 240. Ons is letterlik geneties aan die einde. Net nog geteken dat die Here se koms baie naby is. Ons gaan nie veel langer kan aanhou nie. Die mutasies is net te veel in ons liggame. Dis hoekom onder andere die mense so baie mutasies kry. So wie het vir hom doodgemaak? Nou moet jy teruggaan of wou hom doodmaak? Nou moet jy teruggaan na Genesis 4 toe. Elkeen wat my kry sal my doodslaan. Na wie het Kain verwys? Waarskynlik sy broers en susters. Hulle wou wraak neem. Jy het een van ons boeties doodgemaak, né? Nou gaan ons jou kry. Om vinnig terug te kom na Abraham, hy was mos getroud met sy halfsuster Sarah. Hulle het dieselfde pa of dieselfde ma gehad en is geen aanduiding dat dit sonde was of dat Isak met gebreklikhede gebore is nie. So in die tuin, hulle klomp, daar was 'n klomp kinders daar in die tuin wat rondgehol het. Weet Eva was seker so elke jaar of elke tweede jaar swanger gewees. So. En hulle het regtig daai ouderdomme geword. Jy sal sien na die vloed was daar skielik 'n drastiese afname in hulle ouderdomme. Toe Jakob by Farao kom in Egipte, toe vra Farao vir my oud is jy, toe sê ek is 130, maar is niks in vergelyking met my voorouers nie. So hulle het geweet, hulle het so oud geword. Ek gaan gou vir 'n prentjie wys. Waar is hy nou? Wat dit word nie altyd visueel voorgestel nie, maar van die Engelse study Bibles weet ek het baie keer hierdie prentjie in hierdie ene. Kyk gou, hier is 'n paar interessante goed. Jy kan self jou een teken as jy wil in die Bybel. Dit sê ons nou Adam was so oud en hy was 130 en toe's daai spesifieke seun gebore en Adam was altesaam so oud en daar was hy dood en Set was so oud en toe's daai spesifieke seun gebore, hy is altesaam so oud. Almal so 900 geword, 900. Henog net 365. Hoekom? Daar is lewendig hemel toe. Sy seun was Methuselah, die oudste ou waarvan ons weet. En die woord Methuselah in Hebreëus beteken een van twee goed. Dit beteken of man met die spies, man with a spear, of dit beteken when he dies, it will happen. It is coming when he dies. Nou wat het gebeur in die jaar wat Methuselah dood is? Die vloed het uitgebreek. So Henog het 1000 jaar voor uitgeprofeteer, die jaar waarin hierdie kind van my sterf, gaan daar iets gebeur. Dit is op pad. Ietsie interessants. Nog iets wat baie interessant is hierdie ene.
Daar's Noag, altesaam 950, maar sy seun net 600 jaar, sy kleinseun 438 en dan kom dit af. Maar kyk 'n bietjie wanneer is Sem dood, wat op die ark was. Hy is dood min of meer 10 jaar voordat Jakob gebore is. So Sem het dieselfde tyd op aarde geleef nog as Abraham en Isak. So as hulle dieselfde taal gepraat het, kon hy vir hulle letterlik om die kampvuur sit en vertel het hoe hulle ark gebou, hoe hulle diere bymekaar gemaak, wat het gebeur met die vloed. Hy is dood 10 jaar voor Jakob gebore. So lank hy geleef het. Met ander woorde, Adam kon eersterangs vir Methuselah vertel het wat in die tuin gebeur het. Methuselah kon dit vir Sem vertel het en Sem kon dit vir Isak vertel het. Het 4 ouens nodig om meer as 2000 jaar se aardgeskiedenis te cover. So is hom net interessant, dis so lank hy ouens geleef het. Ja. Wie sê vir jou al die dinosourusse is dood? Was jy al oral op die aarde gewees? Nog nie. Dit beteken daar kan dalk nog dinosourusse leef, nie waar nie? Jy gaan nie die woord dinosaurus in die Bybel kry nie. So moenie jou Bybel vat en die woord dinosaurus gaan soek nie, maar daar's wel 'n woordjie in die Bybel, né? In die ou King James vertalings, daai woordjie 35 keer word daai woord gebruik. En ons vermoed dis in die plek van dinosaurus. En dis hierdie ding. Daai het ek die prentjies is verkeerd geteken en ek gaan nou vir julle daai wys. Ek gaan vir julle hier prentjie wys. Waar is dit? Daai ene. Wat's daai ding? Dis die woord draak. Jy kry hom 35 keer in die 1611 King James vertaling. Kry jy die woord dragon in die Ou Testament. Ek praat nie van Openbaring se draak nie. Jy kry dit in die boek van Jesaja word gepraat van 'n flying dragon, flying fiery dragon. Jy kry sea dragons, jy kry sea monsters in die boek van Jesaja en die boek van Psalm. As jy vandag 'n King James vertaling gaan koop by Koem Boeke, die nuutste vertaling, gaan jy die woord dragon nog net 16 keer in daai Bybel kry. Hulle het hom 19 keer verander. Meeste van jou Engelse Bybels kry die woord dragon vandag in die Ou Testament 0 kere. Hulle het hom 35 keer verander. Meeste van die kere na die woord, wat's daai ding? Jakkals. Gaan Google dit. Nou hoe dit gebeur? Baie eenvoudig, die Bybelvertalers oor die jare het afgekom op die woord dragon in die Ou Testament, vir mekaar gesê, maar ja, ons weet dit kan nie 'n dinosaurus wees nie. Hulle het miljoene jare gelede uitgesterf. Dit was seker maar 'n jakkals en het hom loopstande verander. Ja. Ek doen hierdie aanbieding so 'n paar jaar terug by Karasburg, by die NG Kerk, Namibië. Toe ek nou sê hulle die woord draak verander met die woord jakkals, bestaan daar so 'n ou ouma agterop en sê ja, seker maar 'n skaapboer wat daar met die vertaling uitgehelp het. So ons teken, ek gaan vir hierdie prentjies wys. Dis die ark op skaal geteken. Daar staan Noag se familie. Hier kom die diere, insluitende dinosourusse, nie die grootste olifante nie, nie die grootste kameelperde nie, 2 van elke soort, nie elke spesies nie. So dis die tipe prentjies wat ons vir ons kinders moet wys. Nie vir hulle hierdie klomp nonsens wys van hierdie goed. Die olifant kan nie eens by die deur inkom nie. En dan wys ons vir ons kinders hierdie goed. Gewonder hulle is heel verward as in die hoërskool kom nie. Okay, laaste vraagie miskien? Iemand? Niemand daar agter. Ja. Ja. Ja, ons kan bespiegel daaroor. Kyk, hulle mag nie vleis geëet het nie, maar ons weet hulle was baie rebels geweest. So daar was dalk 'n paar manne wat elke aand gebraai het. Die ander ding is, as jy skaap aanhou, is nie net vir sy vleis nie, is ook vir sy wol. So jy kon klere maak daarvan, maar ook ons weet hy het offerandes aan die Here gebring, so hulle dalk daai tyd skape of weet lammers geoffer aan die Here. Maar hulle mag nooit dit geëet het nie. Ja, dis 'n goeie vraag. Ek het dit al van tevore gevra. Maar soos ek sê, kan maar net bespiegel daaroor, is dit nie? Soos was die daam te sê. Daar's hy. Baie dankie. Dit my nogal herinner aan daardie ou advertensies op televisie, but wait, there's more. So ek wil net baie dankie vir Pieter sê dat hy met ons kom gesels het. 3 punte van my kant, sommer 'n goeie gereformeerde preek. Ek dink die eerste een is ons moet besef om 'n gelowige vandag te wees, beteken nie jy parkeer jou brein by die deur nie. Baie mense sê daardie ding, maar ek gaan of dink of ek gaan 'n gelowige wees.
En ons kon al vanaand bietjie sien van, maar om 'n gelowig te wees, vat juis, dink in alles, oor alles in die lig van God se woord, en dan kan ons sien hoe alles sin maak. Byvoorbeeld as mense na DNS sou kyk wat kan verlore gaan, jy kan nie bykry nie. Die volgende ding wat ek wil noem is, wat Pieter ook so mooi onderstreep het, is, alles gaan oor ons voorveronderstellings, of oor wat glo jy. As jou vertrekpunt is, ek glo wat God in sy woord sê, dan sê hy als in daardie lig kan sien. As jou vertrekpunt iets anders is, gaan jy alles probeer wat jy kan om dit wat God sê verkeerd te bewys. So daar is vir ons baie belangrik om te, en dan die heel laaste een, ook so mooi deur Pieter uitgelig is, as ons nou sê, wel ons wil nie die begin van die Bybel glo nie, waar begin ons te glo? Die sonvloed, nee, hoe kon dit nou gebeur? Die toring van Babel, hoe kon dit gebeur? Die wonderwerk, hoe kon dit gebeur? Die kruisiging en die opstanding, hoe kon dit gebeur het? So baie dankie dat jy vanaand met ons kom gesels het. Ek weet baie van julle het nog baie vrae. Pieter gaan nog hier wees en saam kuier en saam gesels. Ek wil net vir ons saam bid. Ons Vader, ons dankie dat ons vanaand hier by mekaar kan wees as mense wat weet dat ons deur U gemaak is. En nog lank voor U ons gemaak het, het U al besluit dat ons U kinders sal wees deur ons Here Jesus Christus. Lei ons elkeen daarom om nie onnadenkend deur die lewe te gaan nie, maar om ons denke deur U te laat vernuwe, sodat ons alles in die lig van U woord kan sien en kan ervaar en in alles kan sien hoe groot U is. Ons dankie vir die goedheid in ons lewens ook. Ons dankie dat ons nou kan saam kuier. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam alleen. Amen.